Dis Anders Visser van die Oudtshoorn Koerant, Vrydag 25 Oktober. Ek is hier voor Pep Stores in Oudtshoorn, waar iets plaasgevind het. Ek is nie heeltemal seker wat gebeur het nie. Dit klink vir my asof iemand probeer het om die winkel te beroof. Die polisie is oomblik op die toneel, maar ek kan natuurlik nie by hulle inligting kry nie. Hulle is sopas die plek afgesper. Die mense het hier onder mekaar gepraat oor 'n groep mense wat blykbaar die winkel probeer beroof het. Maar ek het geen idee of het waar is of wat die feite is nie. So ek wag my hier om te kyk of hier iets gebeur.